Welkom Graad 5 by Natuurwetenskap Les 2. Vandag gaan ons bietjie praat oor die verandering in materie. Die eerste type verandering wat ons kry is fisiese verandering. As stowwe fisies verander, beteken dit die stof bly dieselfde. Maak nie saak wat ek daarmee gedoen het nie. Byvoorbeeld, as ek hout sny in kleiner stukkies, bly dit steeds hout. Dit verander nie ewe skielik in 'n ysterpyp nie. Tweedens, as ek 'n glas breek in stukkies, die stukkies is steeds van glas. Derdens, as ek 'n papier skeer, die kleiner stukkies is ook steeds papier. So as stowwe fisies verander, beteken dit dat die stof bly dieselfde. Die tweede type verandering wat plaasvind is chemiese verandering. Chemiese verandering is wanneer 'n nuwe stof gevorm word. Byvoorbeeld, ek maak 'n vuur. Dit is my fisiese verandering. Wat gaan met die vuur gebeur? Dit gaan in as verander as die hout uitgebrand het. Tweede voorbeeld is as ek 'n eier breek en ek bak hom. Derde voorbeeld is as ek al die bestanddele moet saamvoeg om 'n koek te bak. Ek vorm 'n nuwe stof. Die derde type verandering is fase verandering. Fase verandering vind plaas as die stof verander van fase. Daar is drie type fases, naamlik vaste stof, vloeistof en 'n gas. Die eerste voorbeeld wat ons hier het is ys. Ys is tans in die vaste stof stadium. Die tweede voorbeeld is as ys smelt, verander dit in 'n vloeistof. Die derde voorbeeld is as 'n ketel besig is om te kook. Die stoom wat bo by die ketel uitkom, sal dan as 'n gas dien. Hoi, dankie dat julle so hard werk, Graad 5e. Julle maak my so trots. Op die volgende skryfies gaan ek julle opsommings deurgee, sowel as die opdragte wat julle moet voltooi. Julle kan die opsommings net so afskryf in julle skrif onder die gegeewe datum en opskrif. Voltooi dan na die opsommings die opdrag soos aangedui. Onthou, woorde in bold kan in kleur geskryf word en XXX beteken ons moet 'n lyn oopblaas. Woorde tussen twee sterretjies is instruksies en jy moet dit nie afskryf nie. Nadat jy die opdrag voltooi het, trek 'n lyn met 'n liniaal en 'n pen. Graad 5, hierdie was jou NB vir vandag gewees. Ek hoop jy het dit geniet. Ek sien uit vir die volgende les.